Goeiemôre broers en susters, baie welkom ook by vanoggend se erediens, ons ontmoeting met die Here. Ons bede is ook dat almal mag versterk word in die geloof, getroos word, bemoedig word en saam die Here net groot maak vir sy goedheid en liefde wat hy so ryklik oor ons uitstort. Ons verwelkom besonder vir baie ouers en grootouers hier voor, maar ook daar agter. Vanoggend is die wonderlike voorreg dat daar 'n doop ook is. Gaan vir klein Emma Lessing gedoop word en dan is 'n hele paar jong mense, skooliere en dan ook Heinrich wat hulle belydenis van geloof gaan aflê vanoggend waar ons regtig baie dankbaar is. So baie welkom ook aan al die ouers en grootouers wat teenwoordig is vir hierdie groot geleentheid. Ons wil graag vra as jy 'n nuwe intrekker is of jy is nuut in die gemeente, hier by die deur uit hier agter is daar 'n boom, daar's twee bome, die een aan die linkerkant het 'n bordjie op. Sy naam is die welkomboom. En gaan asseblief daartoe, iemand sal jou ontvang en jou 'n bietjie meer van die gemeente vertel en ook hoe jy kan inskakel in die gemeente. Onder lief en leed, jy het almal daar in die boodskapper gesien, ons dink aan Abraham Oukamp en Mariet Oukamp, Sarel Elof, Mariaan Bingel, Chantay Opperman en ook Karel van der Merwe. En ek was saam met Chantay ook haar man Tiaan Opperman wat nog steeds deur 'n baie moeilike tyd gaan met hulle dogtertjie wat siek is. So ons dink aan hulle almal in die gebede en dan ons ook vanoggend ook graag vir die blomme gee vir tannie Jannie Bink. Ons dink aan haar en haar ongesteldheid en mag die Here by elkeen wees en mag jy ook getroos word in hierdie moeilike tyd. Dan van die kerkraad se kant af ook net nog 'n volgende. Soos jy weet, ons het nou by drie geleenthede gepraat oor die synode besluit en eintlik die onrustigheid wat daaroor kom in die gemeente en ons het gevra dat die gemeente moet rustig wees. Ons sal die 18de Februarie kom die kerkraad bymekaar formeel, ons sal amptelik ook dit alles hanteer en besluite neem daaroor. Maar ons het nou vooraf gesê nou dat ons sal as kerkraad wil ons graag vir julle laat weet dat ons die rigting ons gaan inslaan is 'n toerustingsgeleentheid. En eintlik wat saam met daai toerusting gaan is 'n geleentheid om te praat, om met mekaar te praat, om te hoor. Net dat ons hierdie ook op 'n mooi manier hanteer. Maar ons sal dan op die 18de Februarie sal ons graag dan daar besluit oor wat die maklikste en die beste pad vorentoe is, dat ons almal kan mekaar hoor en op die pad vorentoe kan deurgaan. Daar sal ook 'n skrywe vanaf die kerkraad kom, die 18de Februarie wat oor 10 dae van nou af is, sal dit uitgestuur word. Ons het eintlik 2 jaar terug al besluit dat ons wil graag vooraf psalms of liedere oefen wat ons nie gewoonlik sing nie, wat vir ons baie onbekend is, onbekend maak onbemind, en het nog nooit reg tot in beweging gekom nie. Ons het die afgelope week weer vergader, die ordeliste saam vergader en besluit maar ons moet dit regtig probeer inbring. So vanoggend gaan ons begin daarmee en ons gaan saam oefen Psalm 6. Jy sal merk dat dit 'n psalm is ons seker nog nooit gesing het nie. Ons gaan daarvan saam sing verse 1 en vers 3. Nou hierdie psalm is die eerste van die sogenaamde boete psalms. Dit vat die uitdruklike smart van die psalmdigter en ook sy baie duidelike skuldbelydenis teenoor die Here. En mens hoor in die psalm, dit vloei uit hierdie diep verdriet en 'n duidelike bewussyn wat die psalmdigter het oor die sonde in sy lewe, wat so 'n wesenlike deel uitmaak van sy berou voor die Here. En dan word ook die opskrif geskryf toe aan Dawid. En hy bid dat die Here hom nie in sy toorn sal aansien, maar in sy liefde, dat hy hom moet tugtig. Hy erken dat hy die straf verdien, maar dan vra hy ook die vraag, hoe lank nog, Here? Dit is iets waarmee ons as gelowiges baie mooi kan assosieer, as mens so ver van die Here af voel, dat jy voel uitgeput, jy voel hierdie langdurige lyding, en mens vra vir die Here om naby te wees, en hierdie ondraaglikheid wat die digter beleef, vra dat die Here moet terugkeer, want hy voel naby in die dood. Die intensiteit word beskryf as nagte van trane en 'n bed wat deurdrenk is van trane. En aan die einde van die psalm verander die toon dan, waar Dawid dan vol sekerheid is dat sy gebed word verhoor en is verhoor. En dan beveel hy sy vyande aan om weg te gaan en het hierdie vaste oortuiging dat die Here sy gebed gehoor het en aanvaar het en dat sy vyande beskaamd sal staan voor die Here en hulle aanval sal misluk en dat hierdie verwarring sal terugwyk. So kom ons sit net so en dan sing ons saam Psalm 6 en sing daarvan saam vers 1 en vers 3. En daarna begin ons met die erediens.
Geliefdes, ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en wat getrou bly tot in alle ewigheid. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan staan en maak ons Here se naam groot met Psalm 136. Ons gaan daarvan saam sing, die verse is gekombineer, 1 en 2, 4 en 5 en 7 en 8. Loof die Here, hy is goed, en sy goedheid duur tot in ewigheid. En daarna kan ons weer gaan sit. Ons verootmoediging voor die Here kom, luister na sy woord uit 1 Johannes 2 vanaf vers 7 tot 10 en dan 1 Johannes 1 vanaf vers 6 tot 10. Geliefdes, dis nie 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskrywe nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die boodskap wat julle gehoor het. Tog is dit ook 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskrywe. Dat dit werklik so is te sien in Jesus en ook in julle. Want die duisternis is aan die verbygaan en die ware lig skyn al reeds. As iemand beweer dat hy in die lig is, maar hy haat sy broer, is hy nog steeds in die duisternis. Wie sy broer liefhet, bly in die lig, en daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat, is in die duisternis en lewe in die duisternis, en weet nie waar hy gaan uitkom nie, omdat die duisternis hom blind gemaak het. As ons beweer dat ons aan hom deel het, en ons lewe in die duisternis, lieg ons, en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. As ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. Terwyl ons so sit, gaan ons saam bid en ons gaan saam die Onse Vader sing. Ons gaan wel a cappella doen en gaan vra vir Anne-Marie om net vir ons die inleiding te speel en daarna bid ons saam die Onse Vader te sing.
Ons gaan nou oor na die doopsbediening en ek gaan eers die formulier vir ons lees en sal ek nou ook die ouers na vore roep. Die kern van die leer van die heilige doop kan in 3 hoofpunte saamgevat word, naamlik die sonde, verlossing en dankbaarheid. In die eerste plek die sonde. Ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en staan daarom onder die toorn van God. Uit onsself kan ons nie in die koninkryk van God inkom nie, tensy ons weergebore word. Die doop, deur die water wat oor ons uitgegiet en gesprinkel word, wys op die onreinheid van ons siele. Dit vermaan ons om 'n afkeer in onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging buite onsself te soek. Die tweede plek die verlossing, dat die doop betuig en verseël in ons dat God ons sondes deur Jesus Christus afwas. Daarom word ons gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. As ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseël die Vader dat hy 'n ewige genadeverbond met ons sluit. Ons as sy kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons beswil wil beskik. As ons in die naam van die Seun gedoop word, verseël die Seun in ons dat hy ons in sy bloed van al ons sondes afwas. Daarmee lei hy ons in die gemeenskap van sy dood en sy opstanding in. Hy doen dit so dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Wanneer ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig. Dit doen hy deur ons tot eiendom te maak wat ons in Christus het, naamlik die afwassing van ons sondes en die daaglikse vernuwing van ons lewe, totdat ons uiteindelik onder die gemeente van die wat uitverkies is in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. In die derde plek ook die dankbaarheid. Omdat God se verbond 2 kante het, roep die doop ons ook tot 'n nuwe lewe van gehoorsaamheid. Ons word vermaan om die enige God lief te hê, te vertrou en te dien met ons hele lewe. Om die sondige natuur dood te maak en in toewyding aan God te leef. As ons uit swakheid sondig, mag ons nie aan God se genade twyfel of in die sonde bly nie, want die doop bly 'n vaste en betroubare teken van God se ewige verbond met ons. En al verstaan ons kinders hierdie dinge nog nie, mag hulle nie van die doop uitgesluit word nie. Hulle deel in Adam se sonde, maar word ook in Christus tot genade aangeneem. God het sy verbond met Abraham en sy nageslag opgerig as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit getuig Petrus ook met hierdie woorde, maar die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. So hierdie belofte geld dus ook vir gelowiges en hulle kinders, en daarom is die kinders in die Ou Testament besny as 'n teken van die verbond, en nou in die plek van die besnydenis word hulle gedoop. Christus self het die kinders omhels en geseën. Ouers het die roeping om hulle kinders later deeglik ook in hierdie waarhede te onderrig. En ons as gemeente word opgeroep om vir Emma, as deel van God se verbondsvolk, en as deel van die liggaam van Christus te ontvang, om haar ook lief te hê, vir haar na haar ouers te bid, en ook om 'n voorbeeld te wees van 'n lewe as 'n disipel van ons Here Jesus Christus. Voor ons by die doopbediening kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel is, Here, U die wêreld wat nie berou oor hulle sonde gehad het, nie regverdig gestraf met 'n sondvloed. Maar U het vir Noag en sy gesin groot barmhartigheid gewys en U het hulle gered. U die Farao en sy leer in die Rooi See laat verdrink, nie die volk Israel veilig op droë grond daardeur gelei. En Jy is hierdeur wys U vir ons die betekenis van die doop. En ons bid dat U op grond van U genade alleen ook vir Emma wil aanneem en deur die Heilige Gees ook in Jesus Christus wil inlyf. Sodat sy saam met hom in sy dood begrawe mag word en saam ook met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Ons bid en vra dat sy haar kruis blymoedig sal dra, dat sy Christus elke dag sal volg en ons sal dien met ware geloof en vaste hoop en opregte liefde. En ook dat sy, wanneer hierdie lewe tot 'n einde kom, dat sy deur U getroos mag sterf, op die laaste dag, sonder vrees voor die regterstoel van Christus mag verskyn.
Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, wat saam met U en die Heilige Gees een ware God is, tot in alle ewigheid. Amen. Ek gaan nou vra vir die doopouers, Tiaan en Natasha, om vorentoe kom op die vrae te antwoord. Geliefdes in die Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. En daarom moet dit vir hierdie rede gedoen word, vir hierdie doel, word nie uit gewoonte of uit bygeloof uitgedoen nie. Nou dat dit duidelik word dat dit opregte gesindheid ook is, vra ons julle om op hierdie vrae te antwoord. Eerstens, hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore en daarom aan allerlei ellende aan die verdoemenis self onderwerp is, bely hulle nogtans dat ons kinders in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. In die tweede plek, bely hulle dat die leer wat in die Ou en die Nuwe Testament in die artikels van die Christelike geloof vervat is en die Christelike kerk hier geleer word, dat die ware en die volkome leer van saligheid is. En die derdens, beloof julle en neem julle voor om julle kinders en vir Emma, van wie julle die vader en die moeder is, wanneer julle dit kan verstaan, in hierdie leer na julle vermoë te onderrig, en hulle ook te laat onderrig. Ons hoor graag, wat is julle antwoord? Ek vra asseblief dat Emma na vore gebring word. Papa of mama se krullebol. Wat is so? Emma Lessing, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ek gaan vra dat oupa Kobus asseblief na vore kom, en ook vir hulle 'n Bybel oor te gee, om hulle ook te help in hierdie taak wat hulle het, met haar onderrig, en dan gaan ek vra terwyl hy sommer die voorstaan dat ons saam sing, Psalm 128, die 4de vers, dat ons opstaan en vir hulle ook die seën van die Here toesing. Geliefdes, ons luister saam na die woord van die Here uit 1 Petrus 1, gaan van saam luister vanaf vers 22 tot en met hoofstuk 2 vers 5. 1 Petrus 1 vanaf vers 22. Nou dat julle in gehoorsaamheid in die waarheid gereinig het, om mekaar as broers
ongeveins liefde hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Die skrif sê, die mens is soos gras, en al sy pragt soos 'n veldblom. Die gras verdor en die blom val af, maar die woord van die Here, dit bly vir ewig. En hierdie woord is die evangelie wat in julle verkondig is. Hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huigelary, jaloesie en kwaadpratery. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeer is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring, wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Tot sover. Geliefde broers en susters, is regtig 'n wonderlike voorreg en 'n genade om elke week te kan sien en te kan hoor dat mense hulle geloof bely. Ons doen dit dus weekliks saam as gemeente, maar vanoggend ook die wonderlike voorreg dat daar 9 mense voor die gemeente en voor die Here die belofte aflê, ook hulle geloof bely. En nou weet ons dat hierdie jong mense het almal die evangelie al gehoor sedert kleintyd af. Ons weet daar's tientalle mense wat aan hulle verkondig het, daar's onderwysers by die skool, daar's kategete wat aan hulle verduidelik het, daar's predikante, maar soveel te meer ook ouers en grootouers wat 'n geweldige groot rol in die geloofsvorming van hierdie kinders gespeel het deur die evangelie aan hulle te deel. Maar ten diepste weet ons, dat is eintlik die Here wat deur mense werk om hierdie jong mense na hom toe te bring. Dat God self betuig en verseël by hulle doop, dat hy 'n ewige genadeverbond met hulle sluit. En 'n verbond is 'n soos 'n kontrak, maar baie meer persoonlik. Dis eintlik twee partye wat sê maar ons wil in 'n baie nader verhouding aan mekaar lewe. En 'n genadeverbond is die Here wat self dit van sy kant af doen sonder die mense verdienste en sê maar ek wil in 'n baie naby verhouding en ek gaan in 'n baie naby verhouding met jou lewe. Sonder dat jy iets doen om te verdien. Sê die Here maar ek sal in 'n baie intieme verhouding met jou leef. Dat hy sal hulle as kinders en erfgename aanneem. Dis hoe intiem hierdie verhouding met die Here is. So die Here kom dan en verkondig sy liefde aan hulle, hy verkondig die evangelie deurlopend en sê maar dis hoe lief ek jou het, ek het my seun vir jou gestuur sodat jy die lewe kan hê. En hy doen dit deur mense wat gestuurdes is, wat besef maar die Here vra van my, ek moet die evangelie uitdra. Die ouers, die grootouers, die onderwysers, alle mense wat dit doen. En hulle verkondig dit waar die kinders dit kan hoor. En daar waar hulle dit hoor en dit aanhoor, kom daar ook geloof. En dis hoe die Here werk, dat daai verkondiging wat deurlopend gebeur het, is daar geloof geplant in hulle harte. So waar die jong mense vanoggend hulle geloof openlik bely, erken hulle God se genade. Hulle erken maar die Here het in my lewe gewerk, die Here het die evangelie aan my verkondig. Ek ken die Here want hy het sy verbond met my gemaak en sy evangelie aan my verkondig. Dis ten diepste 'n getuienis van die Heilige Gees, 'n kragtige werk in 'n persoon se lewe dat hy sy geloof bely voor die kerk en voor die Here. Hy het hierdie jong mense tot geloof gebring sodat hulle hom juis ook kan aanroep en ook op die regte tyd gered word. En nou hoor ons hoe Petrus hierdie heerlike werk van God vir die gelowiges se lewe beskryf. Wat met hulle gebeur het, is die werk van die Heilige Gees wat hulle laat weergebore word het. Nou weet ons dat wedergeboorte beskryf Jesus aan Nikodemus as die werk van die Heilige Gees. Dat net soos geboorte iets is wat jy nie self oor besluit nie. Dit kom oor jou lewe, dit gebeur met jou lewe. Jy het nie self 'n aandeel daar nie.
Jy is nie 'n medewerker in jou geboorte of wedergeboorte nie, maar dit kom slegs van die genade van God af. Dis slegs hy wat deur sy Heilige Gees werk, sodat jy die lewe ontvang. Maar nou beskryf Petrus dit weer op sy beurt, hierdie wedergeboorte, in die metafoor van saad wat geplant word, en deur die lewende en ewige woord van God. Nou kan jy dink, as jy dink oor 'n boer wat werk, of jy wat in jou tuin werk, en graag 'n saadjie plant in die grond, 'n boer wat graag oes wil lewer, jy wat graag 'n plant wil sien opkom, maar die saadjie word in die grond gesit en mooi toegegooi. Want daardie saadjie bevat lewe. Jy weet daar's lewe in daai saadjie, as daai saadjie geplant word en dit word nat gemaak, dan sal daar groei kom. Dan sal daar verdere lewe kom, ontkiem en nuwe lewe bring. Maar nou sê Petrus, dit is so, saad bevat lewe in itself en daar word geplant word, bring dit lewe voort. Maar alle saad wat in hierdie lewe is verganklik. Alle dinge wat ons van weet, is dinge wat verbygaan, is broos en tydelik en verval. En hoewel die gedagte wat Petrus hier gebruik dieselfde is daar 'n verskil. Want hy sê, gelowiges het ook tot geloof gekom, weergebore geword, ook deur saad wat in hulle geplant is. Ook deur lewe wat van buite af bevat is en hulle ingeplant is. Maar hulle lewe kom uit die onverganklike saad wat in hulle geplant word. En nou dink mense outomaties aan die gelykenis van die saaier waar hy die saad op die goeie grond val en daar lewe kom en die Heilige Gees werk daar. En dis wat die evangelie leer. Ons het nie daardie lewe in onsself nie. Ons is nie in onsself lewend nie. Die evangelie leer ons is dood. Ons is geestelik dood. Ons ken God nie, ons wil hom nie ken nie. Die mens wil niks met God te doen nie trouens. Ons bely en sê maar die natuurlike mens haat God van nature. Dis die toestand waarin ons is, dis die dood waarin ons is. En jy is daarom trek hy die vergelyking tussen 'n menselewe wat verganklik is en die onverganklike saad wat ingeplant word. Die menselewe is soos 'n veldblom. En nou kan jy dink hoe mooi is, hoe pragtig staan dit. Maar as nie eers 'n seisoen lank nie, dan gaan dit tot dood en verdor dit gaan tot niet. En so is ons lewe ook. As jong mens dink jy, daar's nog baie te lang tyd wat voor lê. As ou mens weet jy, dis nie die waarheid nie. 'n Mens se lewe gaan baie vinnig. As jy weer sien, as jy aan die einde van jou lewe. En nou haal hy uit Jesaja 40 aan, jy is daar te wys dat die woord van God bestaan vir ewig. Dat die woord van die Here sal nooit vergaan nie, dat die lewe wat in die saad is, word in die mens geplant. Die woord wat die lewe bevat, word in die mens ingeplant. Maar 'n saad wat nooit sal doodgaan nie. Maar dit goddelike oorsprong. Dis standhoudend. Dis lewe wat deur niks gekeer kan word nie. Daar's niks in die lewe wat daardie lewe kan doodmaak nie. Dit kan nie deur tyd agteruit gaan nie, of deur lyding, of selfs deur dood vernietig word nie, maar bly voortbestaan. Maar die metafoor wat Petrus hier gebruik oor die saad, strek verder as die woord. Die saad praat van die evangelie, wat die evangelie in hulle geplant is, verkondig is. Maar dit strek verder as net die onverganklikheid. Want hy gebruik doelbewus hierdie woord van die saad wat ingeplant is, om die aandag te vestig op die belofte in Genesis 3, waar die Here sê, maar die saad van die vrou sal die kop van die slang vermorsel. Met ander woorde, daar saad sal kom wat nie sal sterf deur die toedoen van die Satan, maar dit sal die Satan oorwin, die dood oorwin. Dat daar 'n saad wat ewig sal bestaan. En dis Christus. Dis die evangelie van ons Here Jesus Christus, dat hy gekom het en die dood oorwin het. Want ons weet, ons straf op die sonde is die ewige dood. Maar dat hy gekom het, die volmaakte lewe geleef het, daar's geen sonde in hom nie. In alles was hy getrou in die wil van sy Vader. En hy neem dit wat die dood veroorsaak, is ongehoorsaamheid aan God. Elke stukkie ongehoorsaamheid van God se kinders vat hy op homself. En hy betaal daarvoor. Hy sterf daarvoor. So alles wat die dood veroorsaak,
in 'n gelowige se lewe, kom hy en hy vat dit op hom, hy sterf, en hy oorwin die dood, en hy het die ewige lewe. En hy gee daardie ewige lewe ook vir ander. So 'n mens wat dood is in die sonde, kan slegs die ewige lewe kry as Christus vir jou gesterf het in die kruis en daardie lewe op 'n stadium aan jou gee, in jou inplant. En hoewel Christus daardie lewe gekry het in die kruis, weet ons dat dit is nie onmiddellik dat almal vir wie hy gesterf het, onmiddellik wanneer hulle gebore word, weergebore is nie. Ons weet die Gees waar hy sy wil. Ons weet dat sommige mense kom eers later in hulle lewe tot geloof, daardie saad word nie onmiddellik net ingeplant in almal nie, maar die Gees kom en hy weet wat moet gebeur, hy weet wanneer dit moet gebeur, en hy kom en hy plant daardie lewe, daardie verdienste van Christus, dit wat die lewe gee, kom plant hy in jou. So die Here Jesus bou self sy kerk, deur die geloof wat hy in mense se harte inplant. Hy gee dit aan mense deur die woord in hulle te verkondig. En daar wil die evangelie hoor van Christus, daar werk die Gees en hy wek 'n nuwe lewe in iemand se hart. Maar die onverganklike saad word in iemand wat verganklik is ingeplant. En hulle het die ewige lewe. Ons sien is dat die woord en die Gees werk onlosmaaklik saam, dat die waarheid van die woord getuig en die Gees neem die getuienis daarvan die evangelie en werk in iemand se lewe. En nou is Petrus se argument, daar is slegs een manier hoe die sterflikheid van die mens gekeer kan word, en dis deur die enigste onverganklike saad wat daar is met deel te maak van die verganklikheid, sodat die verganklikheid oorgeneem word. Dit wat sterwend is, ontvang die ewige lewe. En nou weet ons, die mens kan nie weet wanneer die wedergeboorte plaasvind nie, kan nie deur 'n mens bepaal word nie, maar 'n mens besef bestaan en daar's ware bekering in my. Ek het opregte berou, want ek weet my sonde is ten diepste teen die Here. My sonde is ten diepste die ongehoorsaamheid wat die Here wil. So as ek my geloof dan kom bely, as die jong mense vanoggend hier so staan, as ons saam later ons geloof bely, dan is die geleentheid om aan die wêreld bekend te maak, dat iets in my gebeur, wat nie my eie werk is nie. Die Here het in my lewe gewerk, hy het die ewigheid in my ingeplant, dat die woord van die Here is in my ingeplant. Ons bely dat die Heilige Gees werklik waar in ons werk, en jy is daarom hierdie openlike belydenis. Kan nie anders nie, ek wil nie anders nie, ek wil graag vir die mense vertel wat die Here in my lewe gedoen het, dat ek weergebore is, nie uit my eie uit nie, maar die Here se heerlike werk. As ons dan in die gedeelte verder kyk, dan sien ons dat hierdie nuwe lewe wat in jou ingeplant is, lei ook tot nuwe dinge in jou lewe. In ander woorde, jy kan dus nie 'n nuwe lewe hê en dit is onsigbaar vir ander mense nie, veral nie vir die mense wat saam met jou in die gemeente is nie. Dit moet wys in jou lewe, daar waar die ewige saad in jou geplant is, moet dit groei, en daar waar dit groei, moet dit vrug dra, wat in ooreenstemming is met die saad wat in jou geplant is. Jy kan tog nie 'n piesangboom of vrug kry as daar 'n appelsaadjie geplant is nie. Dit moet tog dieselfde vrug wees as wat daar geplant is. En hy sê Petrus, die nuwe lewe word gekenmerk aan liefde, veral in die gemeente, broederlike liefde, en ook 'n nuwe verstand, wat dink en doen volgens God se wil. En dan begin hy weer te sê, maar gelowiges moet smag na hierdie geestelike melk. So waar ek hierdie nuwe lewe ontvang, waar die Gees in my werk, is hierdie nuwe smagting in my, na die woord van die Here, wat ek nog nooit van tevore sou gehad het, as ek nie weergebore is nie. En ek gesels oor die naweek met mense, en hulle vra, kyk ek Formule 1, sê ek glad nie, en ek's bang ek begin, want as hy gou eers gebyt het, sien ek die ouens kan dit nie los nie. Maar dieselfde hier, as jy weergebore is, ontstaan daar so 'n diep smagting, jy kan nie genoeg kry daarvan nie. Jy wil graag al jou tyd en energie insit om die woord van die Here te lees en te sien wat die Here sê. En daarom word die woordjie hier in Petrus gebruik na smag. Dat jy hierdie geweldige smagting, ek is weergebore en ewe skielik beleef ek, maar ek het 'n smagting, ek wil die woord van die Here hê, ek wil dit lees.
Ek wil dit indrink. Ek het die voorreg gehad om in 2015 na vervolgde land toe te gaan en daar met gelowiges gepraat en een verhaal het my baie opgemerk het daar, of my baie geraak het daar. Dis een persoon wat in sy 40's tot bekering gebring is en hoe hy verlof by sy werk gevat het, net sodat hy kan Bybel lees. Was vir hom niks belangriker geweest nie, hy het nie geen groter smagting nie. Hy wil nie ergens heen gaan nie, hy wil Bybel toe gaan. Hy sal afvat by sy werk sodat hy meer kan tyd spandeer in die woord. En dis hierdie smagting, dis hierdie smagting wat ons gelowiges moet hê na die woord, want dit voed jou as gelowige. Dit laat jou as 'n jong gelowige opgroei, dat as ek die woord inneem, dan word ek al hoe sterker in my geloof. As ek volwasse in die geloof is, onderhou dit my lewe. Dat ek daai geloofsvolwassenheid het, dat ek daai sterk volwassenheid toon in my lewe. So hierdie smagting wat gelowiges het, word versterk en daardie gedagte is die begeerte van 'n pasgebore babietjie. 'n Pasgebore babietjie smag na net een ding en dis moedersmelk. En die babietjie het niks anders nodig om te groei nie. En die babietjie drink elke kort en die babietjie word sterker en groei. Daar's dus hierdie definitiewe spesifieke verhouding tussen ons as gelowiges en die woord van die Here. Dat die woord van die Here is gegee om deur die Heilige Gees in ons geloof te wek, maar ook om ons te voed. Die woord is gegee om jou geloof op te rig, dat jy kan sterk word daarin. As staan daar gelowiges wil nie die woord van die Here groei, want hulle ondervind dat die Here goed is. Dis 'n aanhaling uit Psalm 34 vers 9, kom proe en sien dat die Here goed is. En hoe merkwaardig is hierdie stelling nie? Die stelling verwys daarna, sê nie maar kom en proe dat die woord goed is nie, maar kom proe dat die Here goed is. Daar is ook hierdie verhouding tussen die woord en die Here self, dat die Here maak homself bekend in sy woord, van wie hy is, dat ek hom kan ken as die skepper, as onderhouer, maar ook persoonlik. Dat ek in hierdie persoonlike verhouding met die Here leef deur sy woord. Ek hoor sy stem, dis die Heilige Gees wat praat. En daarom as ek in die woord toe kom en proe ek dat die Here goed is. Die hele woord getuig van sy goedheid en sy seënstrome vir gelowiges. En is daarom wil 'n mens daaruit leef. En hierdie opdrag om te kom na hom toe, is ook nie te eenmalig gekom nie. En jong gelowiges, hierdie is baie belangrik vir julle om te hoor. Dit is nie 'n geval van ek het nou gekom en belydenis afgelê en dis nou klaar nie. Maar die opdrag is 'n aanhoudende, deurlopende kom. Elke dag. Kom deurlopend en beleef dat die Here goed is. Om weergebore te wees, gaan nie net oor jou verhouding met die woord en mense smagting daarna om te groei deur die woord nie, maar ook daardie vrug wat ek het nou sal wys. En as hy sê kom dan en word opgebou tot lewende stene in 'n geestelike huis. Die lewende steen is Christus waarop jy gebou word tot 'n geestelike huis. So ons word daardeur lewende stene genoem. Nie dooie stene nie, stene wat die lewe ontvang het, weergebore is en op Christus gebou is en daarom 'n lewende huis ook vorm. Elke steen wat op hom gebou word, ontvang die lewe en daardeur kom die huis tot stand. As dit lewend is, beteken dit iets wat lewe is, kan iets doen. 'n Dooie steen kan niks doen nie, hy is gepak en is klaar, maar 'n lewende steen moet werk, hy moet iets doen, hy moet besig wees. En daarom noem hy dit ook 'n heilige priesterdom. Hy sê dis die kerk van die Here is priesters, ons het van tevore daai gewys die Hebreërs en ander dele van Paulus praat ook daarvan dat ons as priesters 'n heilige priesterdom vir die Here wat priesterlike werke moet doen. En in Christus gebeur dit. Deur sy regverdigmaking in die kruis word ons priesters van God gemaak. En ons bring geestelike offers deurlopend. Ons is lewende stene wat werk met die geloof wat ons gegee is. Ons bring gebed en lof en liefdegawes. Maar bo dit alles my hele lewe wat ek vir die Here gee. Dis alles die offers wat ek bring vir die Here. Dat elke keer dat ek gehoorsaam is in die wil van die Here wat hy my vra en dit doen, is dit 'n offer wat ek vir die Here gee. So bly na die Here toe kom, bly getuig van sy gehoorsaamheid. En hy sê aan die ander kant ook, wat behels hierdie goeie vrugte? En hy sê aan die een kant, hou op met
elke vorm van kwaad, as jy weergebore is, kan ek nie aanhou met die werke van die bose nie. En hy sê weer eens op verskeie plekke, en ander plekke verwys na die ou klere wat jy moet uittrek. Paulus sê in Efesiërs 4, dis ou klere wat jy moet uittrek. Maar Petrus sê ook die positiewe ding wat moet gebeur. En hy sê, as broers, moet julle mekaar ongeveins lief hê. As ek sê die Gees is in my, as ek my geloof bely voor almal, sal ek wys ek het 'n smagting aan die woord, sal ek wys ek is 'n priester wat kom doen my gawes kom gee in die kerk en die jong mense gaan ook belofte daarvoor maak. Maar ek gaan ook sê dat kyk in my lewe. Ek sal my broers ongeveins lief hê. En om eenvoudig gestel opreg. Ek sal almal wat my broers is of susters is in die gemeente, sal ek opreg lief hê. Dus dit is nie net met woorde nie, maar ook met dade. Dat ek in die diepste plek van my hart liefde sal wys vir die mense wat hier saam met my is. In praktyk beteken dat ek sal op my pad uitgaan om te sien waar die behoefte van ander mense in my gemeente is, ander lidmate, om iets daaromtrent te doen. Dat ek in die mees opregte liefde hulle sal lief hê. Dat ek hulle sal dien. Dat ek van myself hulle sal gee. Want dis wat priesters doen. Dis geloof wat vrug dra. En tweedens beskryf hy die liefde wat ons mekaar verskuldig is as vurig. Dis intensief. Met jou energie wat jy tot die uiterste toe druk en sê maar hier is al my energie wat ek het om te gee, daarmee gee ek dit. Dis nie toevallig as iets gebeur nie, maar gelowiges moet uit sy pad uitgaan om iemand anders op te soek en lief te hê. En nou sê die vurigheid en ongeveinsdheid is 'n skitterende woorde om die liefde van die Here vir ons te beskryf. Want dit is presies hoe hy ons liefhet, sonder enige skyn. Hy is nie skynheilig nie. Die Here sê nie dat hy ons lief nie, maar hy bewys dit. Ek het julle so lief, ek sal my seun vir julle gee, hy sal vir julle sterf aan die kruis. Dis hoe lief ek julle het, dis die uiterste, dis die vurigste wat die liefde kan wees. Hy het nie vasgehou in sy godheid nie, maar die menslike natuur aangeneem, gelei, en sy liefde bewys met dade. Gesterf, omdat hy ons waarlik lief het. En sy liefde duur tot in ewigheid. En omdat hierdie as merktekens van 'n gelowige uitstaan, ongeveinsde liefde en vurige liefde, daarom sê Petrus, hou op met al hierdie ander dinge, met huichelarry, jaloesie, kwaadpratery, want is alles dinge wat afbreek maak onder gelowiges. Moenie kwaad praat van mekaar nie, moenie jaloers wees mekaar nie, moenie skynheilig wees, moenie bedrog pleeg nie, want hierdie dinge is onverzoenbaar met ongeveinsde en vurige liefde. So hy gee dis nie 'n volledige lys nie, maar hy sê, al hierdie dinge hoort nie in 'n gelowige se lewe nie, want hierdie dinge fokus net op jouself. Al daai dinge wat genoem word, is dinge wat jy net op jouself spandeer. En dit mag nie so wees nie. 'n Gelowige se lewe moet gekenmerk word aan broederlike liefde vir mekaar. En daarom, broers en susters, ons is weergebore uit die onverganklike saad. En vir elkeen wat met die geloof dit bely, beteken dit dat ek met my geloof bly en sê, maar ek het die Gees werk in my, ek is weergebore. En jy is daarom met 'n smagting na die woord, en daarom wys dit my lewe soos ek die woord bestudeer, op my eie dit lees, en Bybelstudie doen, en saamkom die woord te hoor van die Here as dit gepreek word. Omdat ek geloof bely, wys ek ook, dan gaan ek ook wys daardeur, maar ek het gawes ontvang, waardeur ek die liefde van die Here wat hy vir my gee, kan wys aan ander, dat die gemeente sal bedien. Want dis wat die Here vir my in gehoorsaamheid vra. Aan julle wat vanoggend julle geloof bely, mag julle ook die genade van die Here daarin erken, en hom daarvoor dank. En mag die gemeente ook die vreugde van julle geloofsbelydenis, maar ook julle geloofsuitlewing beleef.
Amen. Voor ons kom by die belydenisaflegging, kom ons staan en sing ons saam, Psalm 31, vers 4, vers 15 en vers 19, eintlik ook 'n oproep tot belydenis, bemin die Here sy gunstelinge, en hy sal jou nooit verlaat. Ons gaan nou voort met die belydenis van geloof. En ek wil net vinnig hierdie een sinnetjie net uithaal. Ons word egter ook tot gehoorsaamheid en aanvaarding van die verbond geroep en daarom moet verbondskinders van julle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely. Jy is daardie aanvaarding van die verbond, dat die Here het in genade in my lewe gewerk, en nou aanvaar ek dit ook, dat ek omhels my Here Jesus Christus met alles, met my geloof bely ek dit. En ek gaan nou vra vir die jong mense om na vore te kom, maar 2 jaar terug was hier ook 'n geloofsbelydenis gewees, en hier's 'n opmerking gemaak hiervoor deur Dominee Reinhold, wat my so baie herinner het, it takes a village, en dit vat soveel mense om insaag te hê in jong mense lewe om die evangelie in hulle te verkondig. Dis nie eens vanselfsprekend dat almal wat in die katekisasie klas is, hulle geloof sal bely nie. Om julle 'n idee te gee, daar was veronderstel om 12 kinders in die katekisasie klas te wees, 12 kinders wat belydenis moet aflê. Maar daar ouers is wat ongehoorsaam is, nie hulle kinders onderrig of laat onderrig nie. En daarom is daar net 8 jong mense. En ons is dankbaar dat Heinrich Soelwald ook sy geloof wil bely. Ook sy eie paadjie gestap om tot hier te kom. Maar ons dank die Here ook daarvoor. So ek gaan nou vra asseblief dat ek gaan hulle name lees. Kara Genade en Kylie Hatting, Chloe Pugh, Barry Strydom, Franco van der Merwe, Arno Venter, Heinrich Venter, Paul Forster en Heinrich Soelwald asseblief na vore kom. Staan hier van hierdie kant. Geliefdes in die Here, God het in Jesus Christus ons Here die verbond van genade met ons en ons kinders gesluit. As kinders en erfgename het ons deel in die volle rykdom van die weldade van die verbond. Ons word egter ook tot gehoorsaamheid en aanvaarding van die verbond geroep. En daarom moet verbondskinders wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente bely. Hulle moet ook hulle voorneme bekend maak om deur die krag van die Heilige Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord
het hierdie broers en susters die kerkraad gevra om hulle geloof hier openlik te bely. Nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is die kerkraad daarvan oortuig dat elkeen van hulle toegerus is om tot so 'n persoonlike belydenis te kom. Daarom word aan elkeen van hulle nou afsonderlik die geleentheid daarvoor gegee. Julle kom nou hier voor die aangesig van God en in die midde van sy gemeente om julle geloof te bely. En daarom versoek ons julle om opreg op die volgende vraag ook te antwoord. Ek gaan eers die 5 vrae vra en dan sal ek in die ry af gaan hoor. In die eerste plek, glo julle in die enige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam julle ook gedoop is. In die tweede plek, glo en bely julle dat al is julle in sonde ontvang en gebore, en al is julle nog steeds tot alle boosheid geneig, julle tog in Christus geheilig, deur die Vader tot sy kind aangeneem, en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is. In die derde plek, glo en bely julle dat die Ou en die Nuwe Testament die woord van God en die volkomme leer van die saligheid is, soos dit ook in die belydenisskrifte van die gereformeerde kerke uitgedruk word en in die kerk hier geleer word. In die vierde plek, neem julle voor om deur die genade van God en hierdie leer tot die einde van julle lewe standvastig te volhard, om die verbondsgemeenskap met God te onderhou, om hom van harte lief te hê en gehoorsaamheid aan sy woord hom te dien. Neem julle ook voor om die wêreld, sy begeerlikheid af te sien, om julle lewe en julle saligheid buite julleself in Christus te soek, en om hierdie belydenis van julle met 'n godvreesende lewe ook te bevestig. In die laaste plek, beloof julle terwyl die volle gemeenskap in die kerk van Christus net julle ontsluit word, om as 'n lewende lid van die kerk die bediening van die woord en van die sakramente ywerig op te soek, om julle gawes gewillig met vreugde tot nut en die saligheid van die ander lidmate en tot die uitbou van die koninkryk van God te gebruik. Beloof julle verder om julle aan die Christelike vermaning en tug te onderwerp, as julle in leer of lewe sou oortree. Aan daai kant, Kara, Kaylee, Chloe, Barry, Arno, Paul, Heinrich, Franco, Heinrich. Waar julle openlik julle geloof bely en God se verbondsbeloftes wat by julle doop verseël is aanvaar het, moedig ons julle aan om hierin te volhard. In die naam van ons Here Jesus Christus, heet ons julle hartlik welkom in die volle gemeenskap met die volk van God. Maar God van alle genade, wat hy julle tot die ewige heerlikheid in Christus geroep het, mag hy self, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle tot volmaaktheid bring en julle bevestig en versterk in julle grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Hier sal herinner ons het hierdie oulike, ek gaan hierso kom staan, die oulike evangelie estates, wat gaan oor die heerlikheid van God, dat God is heilig, en die goudkleur herinner ons daaraan, en die donker kleur dat ons in sonde geval het, en nie waardig is, nie meer die Here in gemeenskap kan leef nie, want deur die bloed van die Here Jesus Christus is ons regverdig gemaak, en hy gee sy Heilige Gees vir ons, dat ons weergebore kan word, dat ons kan groei in die geloof, dat ons eendag ook die ewige saligheid kan kry. Of vir Jaco dankie sê vir elkeen wat hy, of vir elkeen so, ek hoor 'n ander woord, evangeliestyd gemaak het, baie dankie daarvoor. Ek gaan vra nou vir al die ouers, om ook na vore te kom, dat hulle graag ook net die sertifikate vir hulle oorhandig. Het julle afgespreek, julle nie? Julle is oulik hoor. Hy pos hier net aan. Ops. Ek gaan vra die ouers om hier voor bly staan, 'n spasietjie maak vir almal. Ons gaan nou staan en sing ons saam die seënbede van Psalm 134 vers 4 vir almal en direk daarna kan ons net omdraai en ons saam as hele gemeente ons geloof ook in die Here bely. Ons sal dit doen deur die sing van Skrifredeling 12:2 in beurtsang, vers 1, 3 en 5 almal en vers 2 die mans en vers 4 die vroue.
Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons dank U Here vir die genade en die goedheid en die getrouheid. Dat U ons en ons kinders in genade aansien, en dat U in en deur ons ook werk om die evangelie te kan verkondig en disippels te maak. Ons bede is vir onsself. Ons wil bly oordink hoe groot die genade in ons lewe is, dat die Gees ons nuwe lewe gegee het. Ons dankie vir die getuienis ook vanoggend. En ons bede is vir elkeen dat ons daardie geloof mag uitleef, daardie nuwe lewe wat U gee. Mag wys dat ons die nuwe lewe het, dat ons 'n nuwe lewe van U af ontvang het, om te smag na U woord, om daai te leef elke dag, maar ook om mekaar ongeveinsd en vurig lief te hê. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Kom gaan sit. Askies klop. Die liefdegawe gaan vandag, wanneer jy dit afdra of by die deur of elektronies, gaan vir die diakonale kas en ook vir die dankbaarheidsfonds. Kom ons staan, dan sing ons ten slotte saam Psalm 91, daarvan saam 4 verse, waar ons baie mooi woorde sing dat ons lewe word deur God bewaar.
ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by elkeen van u. Amen. Geliefdes, ons vra ons so oomblik se sit. Johan Davids van Geopende Deure gaan ons vinnig vertel net van Geopende Deure en waarmee hulle besig is. So Johan, baie sterkte vir jou ook daarmee. Johan se van is Davids, nee? Davids. En ek gaan vra nou terwyl Johan hier na vore kom dat die katkesasie kindertjies wat nou katkesasie het vanoggend lank verskoon word asseblief. Goeiemôre en baie dankie vir die geleentheid om saam met julle te deel oor die werk wat Geopende Deure doen, maar spesifiek wil ons vandag praat oor die vervolgde kerk. So ek was 'n paar jaar gelede, ek dink 18 maande of so, Dominee Reinhold was nog by julle, en was ek hier gewees en ons het bietjie gesels oor die tipe vervolging wat daar gebeur. En dit is nou die vervolg verhaal van wat ons daaroor gepraat het. Elke jaar stel Geopende Deure 'n lys saam. En hierdie lys, en tragies so, gee vir ons die 50 toplande van waar vervolging plaasvind. Nou, ek weet nou nie hoeveel van julle weet van die vervolgde kerkie. Dominee het nou al genoem, hy was al daar gewees. Enigiemand anders wat nie noodwendig daar was nie, maar wat weet van die vervolgde kerk? So daar's 'n hele paar hande. So daar's 'n goeie bewustheid dat in hierdie lande is dit so dat, soos ons jong mense vanoggend kon doen, kan hulle nie dit doen nie. Hulle kan nie hulle geloof in die openbaar bely nie. Want as hulle dit doen, word hulle doodgemaak. Of hulle word verwyder uit daai gemeenskap uit daai familie uit. En dit is waar die vervolgde kerk of wat gebeur in die vervolgde kerk, en dit is wat Geopende Deure mee besig is, om daardie mense te ondersteun, wanneer hulle uit daai gemeenskappe uitgeskop word, wanneer daai kinders nagelaat word, wanneer hulle ouers is doodgemaak, is Geopende Deure besig om werk te doen, om hierdie kinders van hulp te wees, om daardie mense te ondersteun wat uit hulle families verwyder word. So ek gaan vinnig net deur, in terme van wat die top 50 lande is, of liewer net die 10, kom ons gebeur maar op die 10. Soos jy kan sien daar in Noord-Korea, en dalk het jy daarvan gehoor, dat daar sulke gemeenskappe, van waar die gelowiges by mekaar kom, nie toegelaat word nie. In feite, die kerk moet in die ondergrond by mekaar kom, soos in China en soos in baie ander lande, waar hulle in absolute stilte die Here moet aanbid, want hulle mag nie eers sing nie. Hulle kan nie hulle geloof bely deur woorde te gebruik nie. En Noord-Korea is vir baie jare nou al nommer 1. Somalië is 'n ander land wat daar, Jemen, Sudan, Eritrea ensovoorts. Dis waar die vervolging van kinders van die Here die veldste is. Nou, ek moet onderstreep, dit is nie lande waar goeie sokker of rugby of sulke goeters waar hulle hierdie goed geloof word en geprys word. Dit is lande waar kinders van die Here, hulle wat Christus bely, hulle wat sê ek is lief vir Jesus,
dis waar hulle vervolg word. Dis die mense wat iets verkeerd doen nie. En tog word hulle vervolg daarvoor. Tog word hulle doodgemaak daarvoor. So dis die top 10 lande. In Noord-Korea is dit weer so dat amper elke jaar vanaf 1992 die gevaarlikste land is wat die wêreld waar Jesus of waar gelowiges vervolg word. Christene reg oor Afrika ervaar toenemende druk, soos wat die regering val in jihadisme. So u kan sien ook hierso dat of in die vorige skyfie dat van die top 10 lande is daar 5 lande in Afrika. Dis waar die geloof die felste onderdruk word. Ek wil vinnig aanskuif. So hierdie statistieke weergee vir u 'n vergelyking tussen wat in 2025 gebeur het en wat in 2026 gebeur het, rondom spesifieke topics, as ek dit so kan noem. Christene wat die wêreld van hul geloof doodgemaak word, was daar in 2025 4.446. En dan in 2026, of liewer, dis 2024, 2025, 4.849. Nou dit is 4.849 mense te veel, sal jy met my saamstem. Want onthou, dit gaan hier oor mense wat doodgemaak word, omdat hulle, soos ons jong mense, hulle geloof bely. En mag die Here vir hulle wat op hierdie dag nog vervolg word, genadig wees. Ek gaan vinnig af na die onderste gedeelte toe, jy kan lees die res. Christene wat fisies en geestelik mishandel word, ja, selfs in hulle families in. Ek is bly die ouers kon saam hier saam in die kinders staan, maar hulle geloof bely het. Maar daar is plekke waar ouers dit nie toelaat, dat daai kinders hulle geloof of Jesus aanneem, of hulle geloof bely nie. En in daai geval was daar in 2024-2025 54.780 en dan in 2026 67.843. Dis 'n klomp. Dis DHL stadion gepak, waar kinders nie toegelaat word, waar vroue deur hulle mans nie toegelaat word om Jesus aan te neem of te bely nie, mishandel word, omdat hulle in Christus glo. Ek wil vinnig aanskuif na 'n kort video toe, maar voor ek daarby uitkom, wil ek net stil staan en vir net so agtergrond gee van hierdie ou tannie. Haar van is Dotchety, sy is 'n Skot, en een of ander tyd in Januarie verlede jaar, het sy op 'n plakkaat in 'n wat hulle noem 'n buffersone in Skotland gaan staan en mense genooi. Nou hierdie buffersones laat mense toe om vrylik dan ongestuurd, as ek dit so kan stel, na klinieke toe te gaan waar hulle kinders geaborteer word. So sy het gegaan en in hierdie buffersone het sy 'n plakkaat geneem en vir mense genooi om saam met haar te kom gesels oor Jesus. Of liewer oor 'n alternatief. Jy gaan nou om 'n babatjie te aborteer, om 'n baba dood te maak. Kom gesels eers met my oor daai situasie. Sy was in Januarie gearresteer en sy is toe, jammer ek moet aanskuif, sy is toe gearresteer, maar weer toe vrygelaat. Nou, wie was al in Skotland? En soos julle weet, Skotland was genoem the land of the book, the land of the Bible. Nou hierdie ware verhaal speel hom af in 'n land wat eers vir die Bybel was, wat eers bely het wat in die Bybel staan, in feite wat sendelinge uitgestuur het na ander lande om te verkondig Jesus. En hier word sy nie toegelaat om dit te doen nie. En hierdie tannie is so diligent in haar optrede,
Sy is so getrou in wat sy wil doen, dat sy weer, ek dink dis in September, weer so doen. So sy het nie 'n les geleer nie, maar dis iets daar rondom. Dis iets daar rondom in die dat, en Dominee het dit aangeraak, daar is in haar 'n saad wakker gemaak, wat hunker na Christus. En nie net hunker na Christus, maar wat hunker om daai Christus te verkondig. En ek bid dit toe vir ons jong mense as wel, dat daai, al gaan dit woes rondom jou, al is jou maatjies, doen hulle verkeerd, dat daai hunkering om Christus te verkondig en vir Christus te staan, dat is so sal wees in julle lewe. Daar is so gewerk in hierdie tannie se lewe. Sy was nou al, ek dink 83 of 73, een van daai ouderdomme. Maar dit is wat gebeur met haar. Ek weet nie of hy gaan aanskuif nie. Ek hoop so. As hy. What are you doing here today? I'm just here with my sign, offering conversation. Are you willing to move? No, The zone is at the top of this road. Just yes, down there. I know, Can you yeah. make your way to the top of the road? I'll stand here, You stay here. yes. Not much choice, no. You do understand that I believe there's not much choice in having to arrest you for breaching the buffer zone legislation. You understand that, don't you? Right, so what part of the buffer zone legislation am I breaching then? Would you like me to read it to you? Yes. Okay, so in terms of behaviours that breach the legislation, where there's intent or recklessness or may include approaching someone to try and persuade them not to access abortion services surrounding people as they try and go in or out of the clinic or the hospital. This is the hospital here, but within the buffer zone, handing out leaflets, religious preaching and silent vigils. Okay, I'm arresting you under Section 1 of the Criminal Justice Scotland Act 2016 for breaching the Abortion Services Scotland Act 2024. The reason for your arrest is that I suspect that you have committed an offence, and I believe that keeping you in custody is necessary and proportionate for the purposes of bringing you before a court or otherwise dealing with you in accordance with the law. Do you understand? Yes. You're not obliged to say anything, but anything you do say may be noted and used in evidence. Do you understand? Do you have a reply to make regarding your arrest? Well, I wasn't approaching anyone, I wasn't handing out any leaflets, I wasn't doing anything that in my mind contravenes your buffer zone. Just that, right. Get you in the back of the van. Whilst you're inside the van, if you can please refrain from putting your hands in your pockets. Okay. All right. Okay, have you got to step down for that? We don't have Give a you a step hand down, then. but we can give you a hand to Give you a step up. hand, okay? Well, All hold right. on, after you. Okay, here. Just watch your head as well. Right, okay then. See, just for the purpose of the journey there, sorry, see if you're maybe best doing, see if you can try and get the feet as kind of close to that as you can, just like in round corners, stuff will be. Right, it's Fingers just crossed that we I've had can. a double hip replacement, I can't, Don't and I'm short. I'll look after you, but I can't hang on to that. we're slow as we can get back out of it. Alright, Okay, right, cheers. We'll get you some water and stuff once you're back out. Okay. Alright, cheers. thank you. Tragies, is dit nie? Dis in 'n land wat bekend was, soos ek gesê het, as the land of the book. And you are not allowed to do that. You are not allowed to speak about Christ to others. And whilst they about to do what is wrong. En hulle sy word in die agterkant van die van gesit en weggevat. Dis 'n verskriklikheid. En sy sê ook vir hulle, I had a double hip replacement. So jy moet nou nie bietjie rof ry nie, want dan gaan ek moet rondskuive. Maar dis die verskriklikheid waar ons in verval het as 'n wêreld. Weg van God af. Dis 'n geleentheid vanoggend om net vir julle te onthou dat daar nie net in Afrika nie net in Noord-Korea waar dit vervolging fel is nie, maar ook in lande soos Skotland
waar daar dit nie toegelaat word nie. Ons het nog relatiewe vryheid, het ons nie. Ons kan nog saamkom en ons geloof bely en ons kan Christus aanneem, ons kan mense praat oor Christus. Maar ons weet nie vir hoe lank nie. U word genooi vanoggend om saam met die res van die kerk in hierdie wêreld te staan en wanneer u saam met u familie saamkom om die tafel om die woord te deel, te praat oor dit. Dat daar 'n vervolgde kerk is, dat daar lande is, dat daar families is waar Christus nie verkondig kan word, nie bely kan word nie, en dat ons vir hulle kan bid. Baie dankie vir hierdie geleentheid. Mag die Here se genade en die Here se liefde en die Here se aangesig oor julle skyn as gemeente, totdat hy weer kom om te kom haal die wat syne is. Amen. Baie dankie.